ons begin hartelijk saam sing in die inleidende sang en ons begin met die baie bekende Psalm 146. Prijs die Heere, loof en prijs om, ek wil Godse lof besing. Vervolgens gaan ons baie mooi loflied ook sing in die tekst van lied 1:9 in die liedboek van die kerk, baie vrolijke lied, en ons het die Braks Quintet vir oggend hier in die eredienst ook, wat vir ons daarmee gaan begelei. Loof die Heere uit die hemel, loof om deur wie ons bestaan. Kom ons sing dit ook hartelijk saam asseblief. Sluit ons inleidende sang tot die eredienst af met een baie mooi psalm wat vir ons ons gedagtes gaan rig op die komende dienst wat nou gaan plaasvind.
Psalm 119, die twee verse wat jy daar sien, jy kan dit sittende en biddend sing. Gemeente, in aansluiting bij die feestkarakter van hierdie eredienst gaan die Braks Quintet nou vir ons uitreksel speel uit de kantata van Johann Sebastian Bach, wat gebaseerd is op die tekst van Johannes 3 vers 16, wat baie mooi aansluit bij die nagmaalgeleentheid, want so lief het God die wereld gehad. Die tekst van dit wat hulle gaan speel, sal teen die muur verskyn. Baie dank. Thank you.
Goeiemôre, genoot. Ek dink ons sit vandag allemaal hier met 'n ander hart as wat ons gewoonlik in die erediens sit, met 'n hart vol dankbaarheid en daarom kan ons nie die eerste erediens anders as om 'n dankbaarheidsfeest te doen nie. So baie welkom by ons dankbaarheidsfeest en ons eerste erediens sedert maart maand. Soos ouder gewoonte gaan ons nog steeds mekaar groet, maar onthou, julle moet waai vandag, julle mag nie mekaar vat nie. So asseblief draai net na die persoon voor langs en agter jou, ons het mekaar regtig baie lank laas gesien en sê net gou weer hallo. Indien daar vandag nuwe lidmate is, baie welkom hier by ons. Ons ontvang julle graag aan die einde van die erediens in die inligtingsentrum. Rihanna sal julle daar kry en sy gaan dan vir julle inligtingspakket gee. Dan wil ons ook vanoggend welkom sê aan die Brex Quintet. Dit is die 5 dae agter. Ek het geleer 'n quintet is 'n ensemble van 5 persone. So welcome to you guys here at the back. Thank you so much for joining us this morning and for blessing us with this wonderful gift that the Lord has given you. We are really looking forward to worship the Lord with you. So welcome once again, Gemotso Sibongile, Naledi, Hugo and George. It's really a privilege welcoming you here this morning. So welcome once again. Die siek lidmate, julle sal onthou dat ons elke week blommetjies uitdeel. Nou, dit is 'n bietjie moeilik om blommetjies uit te deel vandag, omdat baie lidmate is wat nie gemaklik is daarmee om mense te ontvang nie, en ons moet dit respekteer. So hierdie week gaan ons vra of daar 3 persone in die gemeente is wat hierdie 3 siek lidmate sal bel. So al wat ons van jou vra, in plaas van 'n bosie blomme te gaan afgee, is om bloot jou foon op te tel en net te sê dat namens die gemeente dink ons aan hulle. So die eerste persoon, julle kan na die tyd die nommers by my kom haal aan die einde van die diens, is daar iemand wat vir oom Attie Benadi sal bel, asseblief. Baie dankie Tannie Pikkie, is daar iemand wat vir oom Bart sal bel by Noorderbloem? Dankie Tannie Kei, waardeer dit. En dan die derde persoon is Sarel Taljaard. Is daar iemand wat asseblief vir ons vir Sarel Taljaard sal bel? Baie dankie Martie, waardeer dit. Groot waardering daarvoor. Ons wil graag nie hê dat die blomme bediening tot niet moet gaan nie, want ons voel dat dit regtig en veral in 'n tyd soos nou baie belangrik is om na mekaar toe uit te reik. Voordat ek verder gaan, ons het nou gepraat oor die quintet daar agter. Chris is deur die Kerkoraliste Vereniging van Suid-Afrika bedank vir sy 50 jaar onderbroke diens as oralis in die kerk. So Chris, baie geluk met die ongelooflike prestasie. Ons as hiergenoot is regtig baie bevoorreg dat ons iemand, 'n musikant van jou kaliber in ons midde kan hê. En as dominee het jy my regtig gewoond gemaak aan 'n hoë kwaliteit liturgie. En daarvoor sal ek jou altyd dankbaar wees. En ek dink ek praat vir al die dominees en my kollegas wat die afgelope 50 jaar saam met jou gewerk het, as ons vir jou sê dankie vir die ongelooflike ware wat jy toevoeg tot die bediening en mag die Here jou gawes net ryklik seën. Ons het ook ons corona protokol. Hy is in vandag se afkondigingsblaadjie en ons het hom meer as een keer vir julle geëpos asseblief lees dit. Dit is vir ons regtig belangrik dat wanneer jy erediens toe kom, dat jy nie blootgestel sal wees nie en dat elke ou veilig sal voel. Let wel dat die jeuggroepe met uitsondering van die belydenisklas nie voortgaan vir die res van 2020 nie, maar dat ons eers weer in 2021 met hulle sal begin. Die belydenisklas gaan voort, ons sien hulle weer die 11de Oktober en die belydenisaflegging sal dan hier einde November maand wees. Daar is geen tee en koffie na die tyd nie, ons mag dit nog nie doen nie, maar ons het daarom al die voorreg om 'n erediens saam te kan bywoon. Asseblief, maskers is verpligtend reg deur die verloop van die erediens. Dit beteken selfs wanneer ons sing en wanneer daar responstoriese momente is. Ek haal my masker af, ek's 'n bietjie verder van julle en lidmate klaar dat hulle nie my lippe kan sien nie, so hulle kan my nie hoor as ek my masker aan het nie. Ons gaan nog steeds op sosiale media saam met julle kuier, so die week se preke gaan nog steeds deur die loop van die week op sosiale media gelaai word en daar sal nog steeds 'n SMS vir julle uitgestuur word, so waar julle voorheen 'n CD kon kry deur die loop van die week, sal die video nou beskikbaar wees op ons sosiale media platforms. Die series is natuurlik nog steeds beskikbaar as jy nie toegang het tot internet nie. En die pastorale video's om woensdag aande sal nog steeds voortgaan soos normaal.
Ons begin ook in oktober maand, ons 10e maand dankoffer en ons mikpunt vir hierdie jaar is R300.000. Die koevaartjie sal by die deure beskikbaar wees. Julle kan ook elektroniese betaling maak. Die bankbesonderhede behoort in die blaadjie of op die kalenders te wees. En natuurlijk kan julle dan ook net die snapscan gebruik as het makkeliker gaan wees. Dan die laaste afkondiging, daar is nog pudding oor van gisterse kermis. Baie dankie vir almal se ondersteuning. Die Here was regtig vir ons ongelooflik goed wat die kermis aan betref. Daar is nog 31 koue puddings en 3 warm puddings of gebakte puddings oor. Julle is meer as welkom om dit te koop. Dit is R10 'n bakkie. Julle kan Rihanna, waar is jy? Daar is ons dit. Rihanna, kan ek vir jou vra om hulle ook daarmee te help? Jy gaan nou so 'n bietjie moet hol tussen Frans, natuurlik. Frans, baie dankie. En dan vra Rihanna ook dat almal wat nog DVD's en boeke het, dit asseblief sal terugbesorg aan ons gemeente biblioteek. Ons kom sit vandag hierso. En as jy voel soos wat ek voel, is daar ongelooflike dankbaarheid in my hart. En mense sonder so vanselfsprekend aanvaar dat het kerk toe gaan dag is. En dat ons maar hier by mekaar kom en dan weer huis toe gaan en met ons week aangaan en dan weer volgende week by mekaar kom totdat lockdown gekom het. En dan besef een mens die ongelooflike waarde daarvan om in so liturgiese ruimte by mekaar te kom en as 'n geloofsgemeenskap by mekaar te wees. So daarom gaan ons voordat die erediens verder gaan geleentheid gee vir stilgebed, waar jy selfs 'n bietjie kan reflekteer op die afgelope 6 maande wat verby is en hoe die Here ons elkeen veilig gehou het en vasgehou het tot hier op 4 Oktober wanneer ons mekaar weer kan sien. So kom ons bid saam. Amen. Dawid skryf Psalm 16 op redelike hoë ouderdom. En dan wanneer hy terugkyk op sy lewe, sê hy dat daar niks in hierdie wêreld is wat hom anders kan laat oortuig dat hy vreugde lê in die teenwoordigheid van God. En dit wat uit die hand van die Here uitkom. So daarom, om dit vandag ons dankbaarheid dien, lees ek as voet in Psalm 16. Neem my in beskerming, o God. Ek soek skuiling by U. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U en daar is my niks goeds nie behalwe by U. Die afgode in die land, so aantreklik vir baie. Met hulle wil ek niks te doen hê nie. Mag elkeen wat 'n ander God vereer, baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie en hulle name sal ek nie op my lippe neem nie. Here, U is my lewe en U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'N pragtige deel is vir my afgemeet, ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insigte gebring het. Selfs in die nag, wanneer dit moeilik gaan, bly ek bewus van dit wat hy my leer. Ek het die Here altyd by my, en omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek, en voel ek my veilig. Jy gee my nie oor aan die dood nie, en laat die troue dienaar nie in die graf omkom nie. Jy leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand
kom net wat mooi is. Genade vele en vrede van God ons Vader, sy Seun ons Here Jesus Christus, en die Heilige Geest wat ons behoed en bewaar. Amen. Kom ons staan. Genesis 21 en ons lees vanaf vers 8. Voordat ons luister naar die hart van die Here, kom ons raak voor een oomblik stil. Here, ons kom als gemeente vandaag bij mekaar in dankbaarheid om een vreugdesfeest te vier. Om u te loof, Here, dat u ons gedraai het vanat ons mekaar die laatste keer gesien het tot nou. Here, mag u daarom vandaag ons oorvol harte vat, Here. Here, mag u u woord daarin plant en mag ons die getuienis gaan leef in die wereld. En mag jy ook nou spreek, Here, want die kinders luister. Amen. 'N bietjie agtergrond oor die boek Genesis. Nou, hier het ek nou al baie met julle gedeel, so ek hoop nou al julle kan die woorde uit my mond uithaal. En ek hou daarvan om te dink dat dit wat ek met julle deel blywend is. So, dalk is hierdie nie vele nuus nie, ek hoop is nie vele nuus nie. Die woord Genesis beteken natuurlik oorsprong, nê, om iets te genereer, om iets te maak. Die boek bestaan uit 50 hoofstukke en 1533 verse. Baie interessant is dat die Bybel van Genesis tot Openbaring 'n geskiedkundige tydperk dek van 4100 jaar.
Die boek Genesis alleen, hierdie 50 hoofstukke, dek 'n groter geskiedkundige tydperk as Exodus tot Openbaring saamgestel en beloof Genesis 1 tot 50 dek dit 'n tydperk van ongeveer 2286 jaar. Om het nog een bietjie nouer te maak, en nou moet julle kop hou, is dat die, van hierdie 2286 jaar, word 2000 jaar alleen in Genesis 1 tot 11 opgeskryf. So dis 'n boek en die storie verhaal loop werklik vinnig. Baie belangrik om te besef is dat die boek Genesis vir ons sê, dat God geskep het, nie hoe God geskep het. So die oomblik as ons nou wetenskaplik met die boek Genesis omgaan, dan gaan ons onszelf in 'n muur vasloop. Die eerste ontmoeting wat ons van God het natuurlijk is in Genesis 1 vers 1. Die gees van God het oor die waters, oor die donker gesweef. En dit hou verband met die Joodse idioom. So as jy 'n Jood is en jy lees Genesis 1 vers 1, dan denk jy aan die Joodse idioom. En wanneer die tekst sê dat die gees van God oor die donker sweef, dan impliseer hierdie idioom of het stel 'n moeder hen voor wat haar vlerke rondom haar eiertjies het. En vanwe haar teenwoordigheid en haar daarwees en haar liefde en warmte, kom daar lewe uit hierdie eiertjies uit. So wanneer ons lees dat die gees van God oor die donkerte gesweef het, oor die waters van die aarde, dan is dit 'n God wat soos 'n moeder hen haar vlerke oor die skepping uitspan. En vanwe die teenwoordigheid en die daarwees en die liefde, gebeur daar iets op hierdie aarde. Nee, hier kom 'n skepping na vore. So die eerste ontmoeting wat ons van God het is in Genesis 1 vers 1 en die eerste ontmoeting wat ons met God het is eintlik die in die vorm van 'n vrou. Baie belangrik ook is dat die boek Genesis vir ons nie net vertel van die oorsprong van die wêreld en die aarde nie, maar ook hoe God se pad begin het met die wêreld en sy kerk. Onthou, kerk is nie 'n Nuwe Testamentiese begrip nie. Kerk is ek en jy. En Genesis vertel vir ons hoe God al vir eeuwe lank hierdie pad saam met sy kerk stap. So kom ons lees die teksgedeelte, dit is Genesis. Ons lees Genesis 21 vanaf vers 8. Die kind het groot geword en die dag toe hy gespeen is, het Abraham 'n groot fees gehou. Toe Sara die seun wat Hagar, die Egiptiese slavin vir Abraham in die wêreld gesien het, sien lag. Toe sê sy vir Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg. Die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isak erf nie. Abraham het terwille van sy seun Ismael baie sleg gevoel oor wat sy gesê het, maar God het vir Abraham gesê, moenie sleg voel oor die kind en oor jou slavin nie. Luister na alles wat Sara vir jou sê, want uit Isak sal jou nageslag gebore word. Tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Vroeg die volgende môre het Abraham kos gevat en 'n velsak water en dit vir Hagar gegee. Hy het dit saam met die kind op haar rug gesit en haar weggestuur. Sy is toe weg en het in die Berseba woestyn rondgeswerf. Toe die water in die velsak opraak, het sy die kind onder 'n doringbos gesit en 'n entjie daarvandaan gaan sit, omtrent so ver as wat 'n mens met 'n pyl en boog kan skiet, want sy het gedink, ek wil nie sien as die kind doodgaan nie. Terwyl sy so daar sit, het sy begin huil. God het die kind hoor huil, en die engel van God het uit die hemel na Hagar geroep en vir haar gesê, wat is dit Hagar? Moenie bang wees, want God het die kind daar waar hy lê gehoor. Staan op, tel die kind op en troos hom, want ek sal hom 'n groot nasie laat word. Toe het God haar oë oopgemaak en sy het 'n put met water gesien. Sy het die velsak vol water gaan maak en vir die kind water gegee. God was by die kind en hy het groot geword. Hy het in die woestyn gewoon en hy het handig geword met die pyl en boog. Hy het in die Paran woestyn gewoon en sy ma het hom met 'n vrou uit Egipte laat trou. Tot sover. Ek het vandag iets saamgebring waarvan ek glo meeste van ons hou. 'N Donut, reg, goed. Sou julle sê, hierdie is 'n ring donut, sou julle sê dat hierdie donut in my hand, is hy heel? Hier is gemengde gevoelens, party sê ja, party sê nee. Hierdie donut is heel, nee? So, ons kan kyk na die gat in die middel van die donut en dink, hier kort iets met hierdie donut, of
ons kan kyk na die versiering en die sprinkels en die icing en die sjokolade op die donut en besef dat die donut eintlik heel lekker is en dat ons dit kan eet. En ek dink ons doen dieselfde met ons lewe. Ons fokus so op die gat wat daar is, op dit wat daar nie is nie, dat ons vergeet van die sprinkels en die lekker en die icing en die mooi goed wat daar wel in ons lewens is. So onthou 'n bietjie die donut. Ek wens ek kon hom vir iemand gee, maar ek mag nie hom vat en gee nie. Onthou die donut, ons gaan weer 'n bietjie terugkom na dit toe in die preek toe, maar hou die illustrasie in julle kop. Ek dink daar is 'n paar goed wat ons mekaar moet sê uit vanoggend se teks. En die sleg van Genesis 21 vers 8 is, dat ons baie keer die teks lees en dan heeltemal verby die teks lees. Want die teksgedeelte wat het vooraf gaan, is Abraham en Sarah wat 'n seun kry op 100 jaar oud, wat ek dink redelik 'n wonderwerk is, dit is nogal 'n groot narratief, dan is dit die verhaal van Hagar en Ismael, en dan net die verhaal hierna word hierdie eindste seun in die vorige hoofstuk wat op die ouderdom van 100 jaar vir Abraham en Sarah gegee het, moet hy geoffer word. So dit is twee baie sterk narratiewe, en tussen hierdie twee sterk narratiewe kry ons vir Hagar en vir Ismael, en lees ons baie keer heeltemal oor hierdie verhaal. Maar ek dink dit maak die moeite werd om vir 'n oomblik hier te kom stil staan. Want ek dink hierdie ongelooflike boodskap vir die kerk van 2020 opgesluit in Genesis 21 vers 8. Die kind is gespeen en die teks praat dan van Isak, né? So wat gebeur het is God beloof vir Sarah en Abraham 'n seun en Sarah dink maar God vat nou so 'n bietjie te lank, so sy gaan 'n handjie bysit. Ons hou daarvan om dit te doen, né? As ons voel dat God nie sy werk doen nie, wil ons graag so 'n bietjie handjie bysit, ons dink God het hulp nodig. So sy gee toe vir Hagar, haar slavin, vir Abraham en sê vir Hagar, sy moet by Abraham gaan slaap en uit daarie word Ismael gebore. Nie lank daarna nie, so Abraham en Sarah hulle eie seun Isak hê. En toe Isak gespeen word, hou Abraham 'n groot partytjie en Sarah sien bloot die kind lag. Ek dink is een van die mees opregste, reinste emosies wat 'n kind kan hê. So al wat hierdie kind doen, al wat moet gebeur om hom heeltemal te trigger, is Ismael lag. Sy voel jaloers en ewe skielik pas Ismael en Hagar nie meer in die prentjie nie. So sy gee vir Abraham opdrag om van hulle ontslae te raak en die vinnigste manier om dit te doen is om hulle in die woestyn in te stuur, want die plan, die Hagar en Ismael, Hagar weet ook hulle gaan omkom in die woestyn. Daar is nie 'n toekoms in die woestyn nie. Wanneer Abraham hulle in die woestyn instuur, is daar nie regtig 'n gelukkige einde wat voorlê nie. En hulle almal weet dit. So ek kan myself indink hoe Hagar spaarsamig omgaan met die kos en die water totdat dit opraak en dan besef sy haar enigste rol in hierdie wêreld is om haar kind te beskerm. Dit kan sy nie doen nie. So sy los hom onder 'n boom en sy staf weg so ver wat 'n pyl en boog kan skiet, met ander woorde so ver wat sy kan. Want as ma sien sy nie kans om te sien haar kind doodgaan nie. Die woord in die teks om weg te stuur beteken letterlik 'n egskeiding of om vir 'n slaaf of 'n slavin 'n vrylatingsbrief te gee. Hagar is 'n vrou in die tyd van die Ou Testament, sy is 'n besitting, sy het geen regte nie. Dis nie dat Hagar by familie kan gewoon of 'n 2020 single mom is wat haar kind kan grootmaak nie, glad nie, Hagar is gestroop van al haar regte, sy het letterlik net dit wat Abraham vir haar gee. 'N man was 'n vrou se stem in daardie tyd. So voordat ons verder kan gaan, moet ons mekaar sê dat dit wat hier gebeur het, is regtigbaar ongeregtigheid. Ons sit hier met 'n manekind wat gestroop is van alles, wat uiters broos is en vir wie die einde van die pad nou gekom het. En ek dink voordat ons nie eers daardie desperaatheid van hierdie narratief kan verstaan nie, gaan ons sukkel om die res van die teks uitleg te kan begryp. Die tweede ding wat ons vanoggend mekaar moet sê uit die teks uit, is dat hierdie omstandighede is buite Hagar se beheer. Hagar het nie gevra vir enige van hierdie nie. Hagar het net 'n opdrag uitgevoer om saam met Abraham te gaan slaap en soos Ismael verwerk en Hagar het net 'n opdrag uitgevoer om nou weggestuur te word. Niks wat Hagar gedoen het, het haar gebring by waar sy nou is nie. Niks nie. As mense is ek bekommerd oor hoe
ons praat oor God. Want baie keer sal ons as gelowiges vir mekaar sê, daar is nog steeds mense wat sê, dat die Here COVID stuur en dat net ongelowige mense dit kry. Daar is nog steeds mense wat sê dat die Here woestyntye oor ons lewens stuur, sodat ons sal terugdraai na God. My gunsteling is mense wat sê dat die Here slegte goed oor ons pad bring, sodat ons ons saak met die Here kan regmaak. As ek my Bybel lees, as ek en jy nie in staat om ons saak met die Here reg te maak, maak jy saak wat gebeur nie. Daarom die kruis. Daarom wat ek en jy vandag rondom hierdie nagmaaltafel kom aansit. Om herinner te word dat ek en jy nie daartoe in staat is om ons saak met die Here reg te maak nie, want ons is te sondig. Ons kan net deur Christus geheilig en gereinig word. Waarom sê ons hierdie goed? Ek dink so baie in die teks Markus 4, hulle het ore maar hulle hoor nie met die ore nie. Hoekom ons woestyntye in ons lewens beleef, weet ons nie. Party goed het nie antwoorde nie, dit kan net gedra word. Hoekom ons woestyntye beleef en hoekom hierdie oor Hagar se pad moes kom, weet ons nie en het ons nie 'n antwoord nie en moet ons baie versigtig wees om 'n antwoord daarvoor te probeer gee. Partykeer kom ons in omstandighede waar ons geen beheer het nie. Die derde ding wat ons vandag vir mekaar moet sê uit die teksgedeelte is dat God vat nie die woestyntye weg nie, doen hy. So Hagar is in hierdie desperate oomblik, haar kind is onder die boom. Sy kan nie sien hoe hy besig is om dood te gaan nie, want sy kan hom nie meer kos en water gee nie. Sy is op haar laaste kragte. Maar is nie dat God haar uit die woestyn uithaal nie. Inteendeel, God rus hulle toe om in die woestyntye te oorleef. Die teks laat ongelooflik mooi af met die woorde, hy het die seun 'n groot sterk steen laat maak, hy het krane geword met die pyl en boog, met ander woorde, hy kon voorsien, en hy het hom 'n groot nasie gemaak in die woestyn. Ons kyk so baie keer na die gat in ons lewens in die donut, en ons dink as daai gat net vol is met iemand, sal dit 'n beter donut wees. Maar die waarheid is dat God ons kom toerus, te midde van die woestyn. Hy vat dit nie noodwendig weg nie. Liewe huisgenote, Hagar se situasie geskied binne bepaalde konteks, binne bepaalde tyd en binne bepaalde omstandighede. Maar ek dink dat ons almal wat hier sit nog steeds aanklank vind by die teks, want die God van Genesis 21 is die God van vandag. Ek dink dat ons almal al in 'n woestyntyd was. Dalk was jy al, dalk is jy nou en dalk kom dit nog. Maar ek dink ons almal wat vandag hier sit kan terugkyk op ons lewens, op daardie oomblikke wat dit die mees desperaatste was, op daardie oomblik wat ons gedink het, dis is dit, op daardie oomblik wat ons gedink het, tot hier toe nie verder nie, ons strepe getrek, en dan kyk ons terug op ons lewens en ons sien die hand van God raak. Ongelooflik hoe God pastoraal met Hagar omgaan in die teks. Wanneer sy desperaat is, sê hy vir haar, ek sien jou, ek hoor jou, ek is hier, gaan tel op die kind en troos hom. Wat gee my en jou die reg om enigsins anders met mense om te gaan in hulle eie woestyntyd? Of hulle enigiets anders te vertel as net dit? Wanneer ons terugkyk, sien ons God se hand in ons eie lewens raak. Sien ons hoe God met deernis ons kom ontmoet in ons eie woestyne. En liewe huisgenoot, as jy vandag hier sit en jy sien hierdie gat in die donut raak, dis alright. Dis okay. Die doel van vandag se prediking is ook nie om jou sleg te laat voel, omdat ons almal die dankliedere sing en jy's op 'n pad in jou lewe waar jy nog nie die dankbaarheid kan raak sien nie. Dis alright. Dit is dan my gebed dat die Here jou oë sal oopmaak sodat jy die waterputte rondom jou sal raak sien. As jy vandag hier sit
en jy kyk terug op jou lewe in die afgelope paar maande, en jy sien vandag sprinkels en icing en chokolade, en jy is dankbaar, dan het ek en jy soveel te meer die verantwoordelikheid om op te staan en die wat nog onder die bos sit te gaan optel. Om met deernis om te gaan in die wereld, sodat ons iets van God se sien en hoor en teenwoordigheid kan beliggaam. Liewe genoot, mag ons vandag by die tafel kom aansit. Mag ons weet dat ons beker oorvloei van dankbaarheid en die goedheid van God. En mag ons dan 'n danklied sing en opstaan en hierdie getuienis in die wêreld gaan leef. Want die momente van Hagar se storie is die van desperaatheid. Maar as ons terugkyk, sien ons God se teenwoordigheid raak. Die momente van ons eie lewens is soms desperaat. Maar as ons terugkyk, sien ons die hand van God raak. Selfs dit in hierdie gedeelde woestyntyd wat ons die afgelope tyd saam beleef het, ons ervaar en is opnuut weer dankbaar om vandag hier by mekaar te kan kom. En as leraar van hierdie gemeente kan ek vir julle sê dat die Here in COVID-tyd vir ons regtig bittergoed was. En dat hy mense gebruik het wat die sprinkels kon raak sien en die sjokolade en die icing om te kan opstaan. En hierdie gemeente en hierdie gemeenskap te omhels met die liefde van God. En dat ons op hierdie manier ook iets van God se teenwoordigheid kon beliggaam. So mag ons vandag gaan leef met dankbaarheid, 'n getuienis in hierdie wêreld. Amen. Nagmaal is 'n verbondsmaaltyd waar die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens vernuwe word. Wanneer ons by die tafel kom aansit, dan word ons herinner dat die nagmaal die volgende is. Dit is 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling van die nagmaal gesê, gebruik dit tot my nagedagtenis. Met die nagmaal oordink en verkondig ons die dood van die Here. By die eet van die brood en die drink van die wyn roep die gemeente die hele lydingsweg van Jesus Christus voor die Gees. Hoe hy sy lewe gegee het en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Hoe hy die lydingsbeker gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God,
waarom het u my verlaat, zodat ons weet, dat ek en jy nooit door God verlaat sal word nie. Die nagmaal is in die tweede plek een waarborg. Daarom sê hy, dit is my lichaam en dit is my bloed. So seker soos wat hierdie brood vir julle oë gebreek word, en die wijn vir julle gegooi word, so seker kan julle weet, dat ons volkome verlos is, door ons Here Jesus Christus. Die nagmaal is in die derde plek die viering van die gemeenskap, met die levende Here, maar ook met mekaar. Ons kan nie die genade van God hier kom ontvang, maar het ook nie teenoor mekaar leef nie. Die nagmaal is in die vierde plek een verkondiging van ons toekomstverwagting. Ons het in die nagmaal die versekering dat die Here een met ons is. Toch kyk die gemeente hiermee ook vooruit na sy wederkomst en verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy kom. Deur die nagmaal strek ons ons uit na die dag wanneer Christus in sy heerlikheid sal verskyn en alles tot volheid sal bring. Die nagmaal is in die vijfde plek een vreugdesfees. Alhoewel ons vandag hier kom sit in 'n ongelooflike leidingspad gedenk en vier, is het ook een vreugdesfees in die wese dat ons hierby ingesluit het en dat ons saam met Christus gesterf het en daarom ook saam met ons lewe. En dan gemeente, is dit duidelik dat die nagmaal ten slotte een fees van dankbaarheid is. Die Heilige Gees verseker ons deur die tekens van die brood en die wijn van die heil wat ons in Christus deelagtig is. Voordat ons verder gaan met die nagmaal en die instelling daarvan, gaan ek vra dat u sal staan, dan gaan ons saam hardop ons geloof bely. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, u kan weer die plekke inneem. Elke persoon of gesin het 'n boksie gekry by die deur. As jy nog nie 'n boksie gekry het nie, like so is jy welkom om gou vir enetjie te gaan haal. Dit is hier by die deur. Ons gaan nou geleentheid gee dat julle die nagmaal voorberei, daar waar julle in die bank is. Julle kan die glasies uithaal, die sap ingooi, die broodjies so lank gereed kry. En julle is meer as welkom om hierdie boksie huis toe te vat. Ons soek hom nie terug nie, dis julle sin en julle kan omhou. Ons gee nou geleentheid vir die voorbereiding van die nagmaal. Ek gaan die nagmaalstekens volledig instel, wanneer ons beide die brood en die wijn ingestel is, sal al geleentheid vir julle wees, om die nagmaal dan in die banke te gebruik. Ons Here Jesus het op die donderdag aand voor sy kruisiging, tydens die laaste maal saam met sy disippels die brood geneem, het gebreek en gesê, neem, eet en dink daaraan, dat my liggaam vir jou gebreek is, tot volkome versoening van jou sondes. U laat my aansit by 'n feesmaal, terwyl my teenstanders toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, en my beker loop oor. Neem, drink, en weet dat die Here Jesus Christus se bloed vir jou gestort het, tot volkome versoening van jou sondes. Julle mag die nagmaal gebruik.
dankie, julle kan maar sit. Die, soos ek vir julle gesê het, vir ons vandag gedankfees, want ons terugkyk, kyk terug in die Here is werklik baie goed vir ons, so daarom het ons ook nou vir Willem alles die geleentheid gegee. Willem, jy moet die mikrofoon vast wat hier voor lê, want ons mag nie met dieselfde een praat nie, om namens die kerkraad ook vir die terugvoer te gee raak in die gemeente se finansiële situasie, en ook hoe die Here se hand daar oor ons gehou het. Dankie Willem. Hy is aan, dankie. Ek dink ek is 2,5 meter van jou af, so ek gaan my masker maar afhaal. Sê weer? 1 meter, ok, level 1, 1 meter, ok. Het is fantastisch om jullie vandaag terug te zien in die kerkgebouw. En als ik sê sien, is het die delen van jullie wat ik kan zien. So moet maar nie kwalijk neem as ek so 1 meter of 2 nader moet stap om te zien wie jij achter jou masker is nie. Maar het is een wonderlijke gezicht. Ik wonder als bankrovers bidure zou hou, is dit hoe het zo lyk? Wonder. Ik denk niet dat jullie zo een camera aangehad het om het op te nemen en later op YouTube uit te saai. Dat kan een beetje problemen later in die hofsaken brengen. Maar ek het gesit en wonder daaroor. Soos wat André gesê het, die tema van vandag is dankbaarheid. En ek dink ons het geweldig baie om voor dankbaar te wees. As gemeente, sowel as individue, gesinne, groepe, soos wat ons gemeente opmaak. Elkeen van ons het 'n ander ervaring van die hele Grendeltydperk gehad, sommige meer positief as ander. Dit is maar een rowwe tyd en dit is nog nie verby nie, so ons moet maar voorzichtig wees en na onszelf kyk in die toekomst in. Daar is net 1 of 2 goeders wat ek voor wil dankie sê en ek wil dit doen uit die hoofde van die kerkraad uit. En ek wil begin by die groep mense wat die afgelope 6 maande, soos ons het noem het, hier genoot digital moontlik gemaakt het. Wat André het vinnig aan die begin van die dienst net verwys na die feit dat ons gaan aan met sekere van die digitale producte wat ons aangebied het in die laaste 6 maande, en sommer net asof dit, dis iets wat ons vinnig haas uit die hoed uitdruk, en ek wil vir julle sê, dit is beslis nie die geval nie. Die van julle wat die dienste gekyk het, die van julle wat ingeskakel het op die pastorale gesprekke en die musiekbedienings, ouens, julle het geen idee hoeveel werk agter daai produkte ingegaan het nie. So ek wil van die kerkraadse kant af, ek gaan nie by name allemaal uitkom nie, maar een klompie pogings bedank wat in die tyd gedoen is. Ek begin by Annerie en by Dominee André Palo, ons 2 primaire predikante op hierdie stadium, vir hulle efforts, dan Dr. Nico, Prof. Kobus, al die ouens wat ingeskakel het op ons pastorale gesprekke en gehelp het om dit vir ons te bring. Dan tweedens die musiekbediening, Chris, Heinrich, Jureta daar aan die begin, wat vir ons op maandag aan de opbeerende en nadenkende muziek gebring het, wat ons so bietjie kon stil raak as gemeente ook. En dan die technische span achter dit, Tron, wat hier op en af nog steeds sluip om kameras te organise en klank en dinge te organiseer. Julle het geen idee wat een massieve bydra hy gelever het om dit alles technisch gedoen te kry nie. En natuurlijk dan die personeel ook uit die kantoor uit, wat SMS'e uitgestuur het en al die smeer om julle op datum te hou. So dit was een geweldige spanpoging en ek dink dit verdien een warm hande klap. Baie dankie. André, ek wil net vir jou vraag, in die laatste 6 maande, ek het van die huis af gewerk, so ek het ook verantwoordelikheid oorgeneem vir die wasgoed. En toe jy hierdie beker laat oorloop het, like jy sê, dis my hart ruk so, want al wat ek sien is, ek moet die preen kry voor hierdie ding in die wasgoed ingaan. So asseblief, waarsku ons net in die toekomst as jy hierdie type van tricks gaan doen, hoor. Ons is allemaal effens nog getraumatiseerd. So ja, ek is dood eerlik, ek het so gedoog, wat doen die vrou nou? Steeds aan die hand van dankbaarheid wil ek 1 of 2 bedankings verder maak. Ek wil eerstens die kerkraad bedank en al die bedieninge van die kerkraad wat gefunksioneer het tydens die Grendeltydperk. Ons het maar probeer om dinge digitaal te doen via e-posse, met meer en minder sukses. Ons het opgehou om fisies te ontmoet. Ons het eerst die 15 September as kerkraad weer ontmoet.
So ek wil baie dankie sê vir al die kerkraadslede en die lede van al die bedieninge, vir hulle geduld met e-posse wat van my kant afkom en die feit dat jy per Zoom kon inskakel hier en daar. Ek waardeer dit baie en ons kon dan die kerkse bestuur grootliks aan die gang hou op hierdie digitale manier. En het was heerlijk geweest om die 15de September om hierdie groot tafel te kon sit hier achter in die saal om net weer die leisels te vat. So, kerkraad, baie dankie. Dan wil ek namens die kerkraad een paar bedankings doen. En die eerste bedanking wat ek wil doen is vir die gemeente. Vir die feit dat in die laatste 6,5-7 maanden, toe ons begin het, was ons maar redelijk senuweeagtig oor die finansies van die kerk. Want natuurlijk, ons het nie die inkomste uit collecte en die smeer nie. Maar uit die diepte van ons hart uit wil ons die gemeente bedank vir deurlopende financiële ondersteuning. In termen van SnapScan, in termen van elektronische oorbetalings, in termen van skenkings, vir alimentatie en al die smeer. So, dit was een geweldige spanpoging geweest en kon ons die in die gemeente wat hulp nodig gehad het, regtig bedien deur middel van alimentatie. En dit is alles komende uit skenkings en uit bydraes van julle af, wat voortgegaan het, amper asof niks anders gebeur het nie. So dit is fantasties. Dan, julle sou agtergekom het, ek het gister lekker gelag toe ek oorstap na die kerk toe met eierspaan in my hand, om te kom hamburger patties braai. Toe sê ek nogal van die ouens hierso, vir Tuisele en die smeer, ek het al baie met baie dinge in die kerk aangekom, met my Bybel, met die ding, maar dit is die eerste keer wat ek met eierspaan oorstap kerk toe, om te kom hamburger patties braai. Ouens, die pogings van die KOB, en ek wil hulle vir hulle baie dankie sê, en allemaal wat hulle ondersteun het, om ons deurlopende, amper drive-through bazaars te hou, het baie goed gewerk in termen van die financiële mikpunte daarvan. En dit het nou gister ten einde gekom met die producte wat daar verkoop is, en waarvan het klompie nog uitstaande is en nog verkoop kan word. Soveel so dat, as ons kyk en die laaste cijfers is nog nie in nie, ons moet nog so'n bietjie somme doen na gister, blyk dit dat ons inkomste uit hierdie verspreide bazaar meer gaan wees as wat ons uit 'n gewone eenmalige bazaar hou in 'n gewone jaar. En soos julle sal weet, is ons hoofvorme van inkomste is die bazaar as 'n moment en dan die 10de maand dankoffer. So selfs in hierdie moeilike tyd kon ons meer finansieel ondersteuning kry uit die gemeente uit deur die verkoop van alles wat te ete is as in die verlede. En ons sal miskien moet dink om, as ons kyk na die toekoms toe, ek haat hierdie woord die nuwe normaal, maar ja, in die nuwe normaal sal ons miskien moet kyk om ons bazaars op ander maniere te doen. Ek het agterkom met is, die triek is net, ons verkoop nie net een bakkie curry en rys aan jou, soos wat jy op 'n gewone bazaar sou doen nie. Ons vang jou 'n paar saterdae na mekaar. Dis die geheim, ok, moet nie uitpraat daaroor nie. So baie dankie vir almal wat het moontlik gemaak het, die deurlopende bazaarprosesse en vir julle wat hier kom kos afhaal het en al die smeer. Ons is baie geseend, ons het baie om voor dankbaar te wees in die 6 maande, in terme van ons finansies ook. Ons begin dan nou, soos wat André afgekondig het, ons begin met ons 10de maand dankofferprosesse, en gewoonlik, soos julle weet, ons doen dit tot in die einde van februari, ons mikpunt van R300.000, so ons wil vir julle vra om asseblief aan te hou met julle bydraes, om 10de maand bydraes in te bring. Ons het reeds bydraes begin ontvang, en dis maar letterlijk aan die begin van Oktober. Ek weet, dit gaan nie oral so goed nie, ek weet, besigheid het opgedroog, ek weet, daar is financiële uitdagings, ons verstaan dit. Maar ek denk die Heer het ons gedra deur die tydperk tot en met nou, en ons het volle vertroue dat het in die toekoms ook so sal wees. Right. So baie dankie, ek het regtig nie woorde van die kerkraadse kant af genoeg om vir julle dankie te sê nie. Dankie André. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u teenwoordigheid en dat u so ongelooflik goed is vir ons. Dankie vir elke hart wat die afgelope paar maande vir u koninkryk geleef het, wat opgestaan het en die verskil gewees het daar buite. U se oë oopgegaan het om die waterpoele te sien en te weet dat ons nog 'n tree kan gee, enkel en alleen, omdat u met ons is. Dankie dat u die gemeente seën, Here, mag ons dit wat u vir ons gee, ook gebruik en rentmeesters wees daarvan, en dit so aanwend tot uitbrei van u koninkryk, en tot eer van u naam. Here, ons bekers loop waarlik oor.
Amen. Kom ons staan, dan sing ons ons slotlied. Ek gaan dan na die seën uitspreek, waar ons die wegsendingslied gaan sing. Ons mag nie kollekte in die eredienst doen nie, so alle kollekte kan bou by die houtkis by die deur ingegooi word. Jy sal sien, hy is mooi en rooi gemerk kollekte. Kom ons staan, dan sing ons die slotlied. Vang die seën van die Here. Die Here is voor jou om jou pad gelijk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is achter jou om die aanvallen van die bose af te slaan. Hij is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm en bokant jou om jou te seën. En die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. En die drie enige God sal met julle elkeen wees, nou tot in alle ewigheid. Amen. Thank you.
Baie dankie vir die saamkeer. Het was vreselijk lekker om julle weer te sien. Ons sien julle volgende Sondag 9:00. Geniet julle week. Tot ziens.